programmering is in die oggende vir my vinnigste net 'n onderlaag, bietjie poeier, eyeliner miskien. As ek regtig moeite moet doen, dan sal ek dalk so klein bietjie eyeshadow aansit, maar dis net soos want daar is nie baie tyd nie. As jy tyd het vir tandeborsel, het jy tyd dalk om nog vir jou lipstif hier ook op te sit. Aan die hardloop haarkleur wat jy enige tyd op jou lippe kan aanwend sonder perfeksie is die Candy Sugar lipglans. Hierdie gee sagtheid aan jou mond sonder dat dit die hoofattraksie maak. Lippe en naals gaan saam, so Candy Sugar op die lippe beteken Candy Sugar op die naals. Bruin oë en my groen jou oogskadu is baie mooi pasmaats. Jy gebruik die donker kleur en versterk die oogvorm bo en onder daarmee. Ek is verskriklik bang vir blou eyeshadows. Kan sy blou oogskadu dra? Ek sal so churchy blou kan doen, dink ek. Sy sal nie te lelik lyk nie, maar sy kan glad die bruin oogskadu dra nie. En ek het 'n vrees vir groen. Want dit, ek dink dit lyk verskriklik scary. Ek dink die groen oogskadu lyk fantasties op haar. Ek hoop sy hou daarvan. Geen oogpotloodkleur gee vir jou meer impak as swart nie. En as jy nog jonk is, kry vir jou 'n swart gel oogpotlood wat jy kan manipuleer en effens smeer en versprei vir 'n meer egalige effek. Nadat jy jou oë onder omlyn het, gebruik jy jou orestokkie en versprei daai lyntjie ook. Hoe sterker haar oë begin kommunikeer het met die grimering, hoe mooier het sy vir my geraak. Haar oë is definitief superster van haar hele gesig. As jy daarvan hou om jou oë se waterlyn te omlyn, doen dit net met 'n gel potlood want dit is hypoallergenies en gaan nie jou oë irriteer nie. Nie alle swart mascaras is dieselfde kwaliteit nie. Somstyds eindig jy op met swart strepe op jou wange en daarom gebruik ek altyd net die Superlash mascara. As jy vroegoggend jou grimering 'n skoonheidsprioriteit gemaak het, moet jou grimering net so hard soos jy bly werk. So seal jou grimering met die moisture seal.